Right, start jou pivot, stop jou pivot, start jou pomp, stop jou pomp. Kyk jou weer, die hele lot, alles op een app. FieldNet, die platform, ek sê hier by Zimmatic. Tanya en Christian gaan my meer wys hierso. Hoe werk hierdie hele besigheid? Is nogal reg baie awesome. Ek hulle maak dit vir jou nou maklik. Check hierso. Hallo, hallo Andrei. Tanya, Christian, hoe lyk dit? Ja, doodstil rustig. Okay. Julle het 'n app ontwikkel, nê, platform wat basies wat nou actually maak dat ek nie 100 verskillende goed het nie en ek kyk alles om op een plek. Nee, verduidelik my bietjie. Okay, vinnig net met die pomp, nê. So ons het die Advanced Pump Station hierso wat op ons FieldNet platform is. Hierso, dit is hoe dit lyk. Wat ons hier demonstreer, is as die boer nou sy pomp wil beheer, aan en afsit en hy sit hierso aan, dan gaan die pomp dan nou aan op sy FieldNet platform. Okay? Wat dit lekker maak ook vir die boer, want dan kan hy sy pomp heeltemal beheer op die FieldNet platform as hy sê nou maar op die plaas is of hy's op een van sy ander plase. Hy het totale beheer en hy hoef nie daar op die plaas te wees nie. En dat ek dit reg verstaan, is nie net die pomp nie, hy kan in sy pivot en al daai goed werk ook deur dit. Ja, ek wil gou dit is die pompbeheer en dan het ons ook ons met ons weerstasie hierso. So, meeste boere het weerstasies op hulle plase om te sien hoeveel dit gereën het. So hierso ook op die FieldNet platform het ons nou Nampo 2025 weather. So as jy daar gaan, wys dit die app of die platform vir jou presies waar jou weerstasie staan. Hy gee vir jou die temperatuur, hy gee ook vir jou die windspoed, en hy help ook die boer om te sê hoeveel dit gereën het en ook om die weer te, jy weet, die weather forecast basies. Of wat die weer nou is en wat dit gaan of wat So jy nou gaan daarom jy reën. daarom 'n voorspelling ook en dan dit wat basies gebeur het en dan inkorporeer jy dit half met hoeveel water jy gegee het en reën en al daai tipe van goed, né? Ja, dit help ook die boer om meer ingeligte besluite te maak oor jy weet, waterbestuur op sy plaas basies. En alles met waterbestuur te doen. Jy weet, ons water is al het ons baie water gekry hierdie tyd van die jaar. Daar's 'n Dis rede nog hoekom ons steeds skaars. soveel geld aan ysters spandeer, nê, om water op 'n plek uit te kry. Ja. En dan ook op FieldNet het jy wat ons ook op die platform het, is ons panele, soos die Vision paneel, die 712C paneel wat ook op die FieldNet platform is. So die boer kan ook sy panele beheer op die plaas, wat ook baie baie lekker is. As ek praat van panele, Hierso. Right. Hierso is ons Zimmatic panele. O, dis nou wat ek noem 'n boks. Jy het 'n paneel. Okay. Ja, so wat vir my lekker is, is net jy hoef nou nie 'n platform hê met ons of 'n platform te hê met 'n aparte pompstasie beheer nie. Dis alles onder FieldNet. So jy hoef nou, jy weet, alles is alles geïntegreer met die FieldNet platform en dit is wat dit lekker maak vir die boere met ons tegnologie. En so alles letterlik op een plek op die einde van die dag. Ja. En dan Christian, as jy my kan verduidelik, nê, nee, hierso agter ons, nê. Nee. Hierso is sommer hier. Doen maar, ek gooi hom sommer hier uit, dan kan ons hier praat. Nee. As jy nou hierso kyk, wat gaan hier alles aan? Verduidelik my bietjie. Okay, hierdie wys vir die beskikbare water in die grond. Hy gaan nou basies oorskakel. Ons gebruik satellietbeelde met satellieterugvoering. En dit help vir ons om skedulering te doen. So dit gee vir ons die groeistadium van die gewasse. Hierdie sê vir ons hoeveel water gebruik was. So dit gee vir jou 'n aanduiding van as jy glad nie besproei nie, jy weet, Ja, waar gaan jy heen? gaan die vochtigheid in die grond? Hoe het jou gewas water gebruik? Die volgende ene gaan net vir jou wys hoe lyk dalk jou groeistadiums. Hier gee vir jou 'n indikasie van verskillende groeistadiums wat jy kry. En dan die volgende twee slides, sou ek gesê, is baie belangrik, want dit skakel alles saam. Hierdie knoppie hier is Update Fields. Dit lees dan alles oor jou veld. Dit lees die weerstasie, dit lees enige sensors en dit skep 'n baseline plan. En hierdie is waar die integrasie van alles saam bymekaar kom om vir jou 'n baseline plan te gee wat jy nog steeds kan verander soos jy wil. Okay, hier begin die slide nou weer van voor af. Maar die idee is om vir die boer terugvoering te gee, want hierdie klas van goed is binne 'n boer se beheer. Die tegnologie bestaan, dis daar. Dit nie 10 jaar nie, maar dit bestaan nou. Jy weet, en dit is weer is nie, soos Tanya nou genoem het, reën, jy weet, dan is dit of load shedding of al daai klas van goeders is buite 'n boer se beheer, maar hoe hy dit hanteer is regtig waar ons tema is: gaan weg van averages af. Moenie net in manual mode loop. op een spoed nie. Dis nie meer nodig nie. Jy kan tegnologie gebruik. Jy kan kyk na jou drukke. Jy weet hoe maak seker jou drukke is reg. Maak seker jou applikasies is reg. Gebruik hierdie klas van terugvoering as iets skeefloop om so gou as moontlik te herstel. En dit Ja, want jy weet, druk is een van daai goed wat baie belangrik is en is ook een van daai goed wat oor tyd afneem, né? Nee? Ja. Mense se voetvalves dalk bietjie verstop raak en daai tipe van dinge. Alles, ja. En as jy jou kom kry, dan sit jy met die pivot spuit al vir 2 weke nie heeltemal reg nie, maar jy het dit nie agtergekom nie. Jy maak die voetvalf skoon, argument so daarby en o, jesse, ek moes al lank al hierdie gedoen het. En dit is baie moeilik om daai skade te meet. Maar nou op die einde van die dag met hierdie ding kan jy die probleem baie vinniger vang, is ek reg? Jy is heeltemal reg, ja. Jy gaan en dis vang, maar dit is ook om dit te hanteer. Jy kan jou plan kan miskien nou een ding sê, jy ry in die veld en jy sien dalk uit ondervinding uit, meet jy met jou eie vogmeter of met jou hand, enige metode wat jy vertrou. Ek stem nie saam wat die platform vir my sê nie. Jy maak 'n verandering en teen die tyd wanneer jy in jou bakkie is, is die plan al geupdate. Jy weet hierdie daar is nou net, dis nou nie op die slide nie, maar jy sal sê ek het hier 'n sekere vochtigheid gemeet en dit word onmiddellik in ag geneem. Dit verander jou plan en dit verander ook wat gebeur het met die gewas of met die besproeiing vooraf. So, dit sal byvoorbeeld jy weet, dit 'n hele impak op jou volgende besproeiing en dit neem dit al klaar in ag. So jy self raak ook 'n sensor en al daai data word geïntegreer met jou eie ondervinding. En ook weer eens van 'n platform af, jy weet, jy hoef nie terug te gaan en dan jou eie analise te doen nie. Jy kry daai idee al klaar van wat sê die wetenskap, wat sê die tegnologie, wat sê die sensors. Hier is 'n antwoord, stem jy saam met dit? As jy nie doen nie, maak 'n verandering. Maar jy weet, dan bou jy wat ons noem 'n digital twin. Jy bou 'n tweeling van jou veld, van jou grond, jou gewas. Ons kry die weer, ons kry die weervoorspelling en dit alles word saamgetrek om dan vir jou daai plan te gee sodat jy nie in gemiddeld hoef te besproei nie, want weer eens, jy weet, jy sê as jy brandstof gaan moet al, anyway, ek gaan nie daar Kunsmis. Kunsmis. Ja, dit spaar met alles, ja. Uitstekend. Christian, dankie baie. Lekker, Jimmy. Right, dit is Christian en Tanya. Okay, so as jy belangstel om jou alles in een app platform, die hele lot, alles wat jy tjik, tjik, nat spuit, nê. Nee, praat met hulle, linkie bo of hier onder en kom kuier vir hulle by Nampo. Hulle het ook 'n baie cool ding. Dit is so 'n polisieman wat jy op die pivot sit. As jy vir hulle kan die beste storie spin hoekom jy daai ding nodig het, dan gee hulle hom dalk vir jou. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.